What's up, Frans? Jackie is een jong, sassy, sexy knorkat. Sy hou nie baie van Brian nie. Frans, I'm fine! Brian, jy's 'n loser. Jy skuld my, Frans. Ek wil Peetpa wees. Jy skuld my. Worst Peetpa ever. Ek het nie regtig 'n klou wat aangaan nie. For pretty much die hele fliek is ek op 'n hele ander planeet as almal. Ek dink ek bring verseker komiese verligting by tye waar daar 'n bietjie spanning of wending is. Stop! What's the problem? Hey, Brian, help my fuck yes, please! Okay, help me! Brian, let you stop! Boy Boss's character jumps into the swimming pool. Basically, he thinks he's on fire. God, that was my favorite scene. I couldn't do what I wanted and every time I think it's another thing, I was all like, what? That was really fun, treating that with Boer. Yes, vrolijk. Vrolijk. Translating some of the script was quite challenging. I praat perfect Afrikaans. Saver Afrikaans. As jy so sê. Ek vinniger visagie. Sê die baas skuld dat jy so oorgewig is nie. Sy is daar om dinge 'n bietjie deurmekaar te krap en om Sibbel 'n bietjie te irriteer en onder haar vel in te kruip. En Sibs, maar jou toppie. Ek het ook sien gehad dit nog in die mode was. Sy is definitief nog die grootste teef wat ek moes speel in my hele karier. Ryan. Hi. Hi. Sibbel. Die moeilikste ding is om komedie te speel sodat dit nie lyk asof jy komedie speel nie. Goeiemiddag, good afternoon. How can we help? Hoe kan ons help? Agter Sophie, sit nou julle die foon antwoord. Sy is 'n bietjie 'n eksentrieke boheemse bestuurder van die gastehuis. Wat presies van hierdie masker laat jou dink dat dit by my outfit gaan pas? Karel Kimpie is 'n bietjie OCD. Karel Kimpie is so 'n bietjie van 'n higiëne. Hoe sal ek dit mildelik stel? Freak. Maar hy is absoluut net obsessief oor goed wat moet skoon wees. Jy het ooit gedink daaraan dat ander mense hieraan geraak het. Jy weet die mense wat dit maak en dit soos in boksies pak en so. Mense met kimme. Want jy hart loop rond met 'n jas. Geveer vyf stukkies. Goeie gedagte geblou bles pas. Wat jy nie kan doen, dit om nie.